Annie? Ja, en dis oorspronklike liedjies wat gesing word en liedjies is spesiaal geskryf vir sangers en baie van die sangers sing hulle eie liedjies en ek het baie waardering vir daai tipe talent. Beter as verlede week. Dit het nog elke week met jou goed gegaan. Magnus, jy laat 'n mens verlang na iemand wat jy nog nie eens ontmoet het nie. En as ek na daai liedjie luister dan proe dit soos nog. Ek wil net weer en weer en weer daarna luister. En dit is wat ons soek in die sanger.